is 'n statutêre vereiste dat sekere ondersteunende dokumente alle titelaktes wat geregistreer word in die aktekantoor vergesel. Onder andere is een van hierdie dokumente 'n bewys dat hereregte betaald is op die spesifieke transaksie. Na die betaling van hereregte voorsien SARS aan die transportbesorger 'n kwitansie, welke ingedien word as bewys van betaling, waarna registrasie eers kan plaasvind.